Goeiedag vriende, baie welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay se afkondigings vir hierdie week. Ons is opgewonde vir die volgende twee geleenthede wat vir ons voorlê in November maand. Ons begin by die 8de November wat die Global Leadership Summit is. En soos elke jaar beloof dit om 'n wonderlike geleentheid van inspirasie te wees van die leiers wat op daardie platform natuurlik vir ons 'n klomp wonderlike inligting en insig ook gee. Ons wil elkeen van julle uitnooi. Indien jy 'n besigheidsleier is of 'n verskil maak of met mense werk, bring jou span saam, kom beleef dit self. As jy dit ook individueel wil doen, is jy meer as welkom om saam met ons hierdie geestelike groei te kom beleef. Dit beloof om 'n wonderlike geleentheid te wees. Kom ons kyk na die volgende insetsel. People will describe your life in one sentence, so pick it now. You don't have to wait till you die to figure out what people think. You see, a legacy is something that's meaningful, that's handed down from someone in the past. And a legacy can be tangible. That's something that you leave for people, or it can be intangible. It's something that you can leave in people. What you leave in their life is more important than what you leave for their life. For their life is stuff, and stuff disappears. Stuff is temporary. What you leave in them is never lost. Ek hoop dat jy nou opgewonde is en dat jy nou al op Quicket is, want Quicket kan jy jou kaartjies koop. Asseblief doen dit so gou as moontlik, kry jou kaartjies en wees deel van hierdie geleentheid, van hierdie beweging van 'n klomp leiers wat saam ook dink en 'n verskil maak. Ons hoop om jou by die Global Leadership Summit te sien, die 8de November hier by die Kompleks Kampus. Dan dames, ons hoop werklik dat jy al jou kaartjie gekry het vir die 15de November vir Liesel Krause-Wiet wat met ons gaan deel die tema Weeslig, Leeflig. Ons jaartema wat ons gehoor het wat sy gaan kom verpak. So manne, asseblief gee die vroue ook af in daardie tyd. Ons hoop om elke vrou daar te sien. Dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees van geestelike groei en jy gaan daar uitstap met 'n nuwe hinkering en 'n nuwe huppel in jou stap. Ons hoop om jou daar te sien. Soos elke jaar is ons in Oktober en November maand besig met die gemeente se 10de maand. Die 10de maand gaan juis daaroor om vir die Here dankie te sê vir dit waarmee hy ons mee so seën, mildelik seën met soveel voorregte en genade wat ons kan beleef. En daarom nooi ons jou uit om deel van hierdie 10de maand te wees. Gawes wat lewe bring, 'n 9 weke reis om te ontdek wat dit werklik beteken om te gee. Nie net finansiëel nie, maar van ons tyd, ons gawes en ons besittings. Hierdie reeks neem ons stap vir stap deur die Bybelse beginsels van vrygewigheid en help ons verstaan dat gee 'n leefstyl van geloof en vertroue in God is. Elke week ontdek ons 'n nuwe manier van gee om te besef dat alles aan God behoort en hoe ons tyd, talente en finansies ander kan seën. Weekliks gaan ons konkrete uitdagings ontvang sodat ons nie net hoor en leer nie, maar ook prakties kan leef en ervaar wat dit beteken om vrygewig te wees. Kom saam met ons op hierdie reis en ontdek hoe jou gawes lewe kan bring vir ander en vir God se koninkryk. Dan gemeente, wil ons graag vir julle ook dankie sê vir julle volgehoue finansiële bydrae in die gemeente. Indien jy nog 'n bydrae moet maak vir hierdie tyd, wil ons vir jou ook sê dankie daarvoor nou al. Dankie dat jy ons ook mee dit toevertrou om 'n verskil te kan maak, om rentmeesters te wees van dit waarmee die Here ons mee toevertrou het. En jy kan jou bydrae ook dan inbetaal, of jy kan dit in die koevertjie sit, of jy kan dit kom inbetaal by die kerkkantoor of internet inbetaling kan jy ook natuurlik doen. Op daardie manier moet jy ook dan vir ons net asseblief spesifiseer met die letter 10 of tiende maand, dat ons weet boonbehalwe algehele finansiële bydrae wat na die gemeente toe kom, dat dit net vir ons gespesifiseer sal word om te weet dat ons dit dan ook reg allokeer, om te weet dat dit vir die 10de maand is. So baie dankie ook daarvoor. Ons hoop hierdie jaar om 700 000 rand in te kry vir ons 10de maand dankfees, om 'n verskil te kan maak oralste waar die Here ons plaas om 'n verskil te maak hier in Jeffreys Bay, verder ook in hierdie gemeenskap, tot die uithoeke van hierdie wêreld is dit waartoe die Here ons ook na toe lei, en om 'n verskil te maak ook in gebroke gesinne, familie se lewens, om die goeie nuus van die evangelie aan almal te bring. Dankie dat jy deel is van daardie reis. Mag vandag se erediens vir jou so geseënd wees. Mag jy sy genade beleef en mag jy vrede hê ook in hierdie dag.